Nommer 1, die Bybel leer, God skep alles uit niks. Nou, dit het ons reeds vastgemaak in die laaste 2 weke, maar kom ons gaan net vinnig weer oor dit. God skep alles uit niks. In Genesis 1 vers 1 lees ons, en ek wil hê julle moet dit saam met my lees op die telling van 3, maar julle moet dit regtig saam lees, maar hierdie groep moet dit ook saam lees, is dit okay met julle? Okay, lees saam met my Genesis 1 vers 1, 1, 2, 3. Dit geklink soos 'n kanon, maar dit het gewerk. Hoe het God geskep? Dit is 'n vraag wat ons nie weet nie. Ons het klaar gekyk na, ja, ons besef God het alles gemaak, daar is nie twyfel daarin. Ons het klaar vir mekaar gesê, ons besef die Christelike geloof is die regte geloof, maar hoe het God geskep? Nou julle, ons weet nie werklik precies hoe het God geskep nie. Ons het net dit wat in die skrif staan, en ons is tevrede daarna, as gevolg van dit, en ons kan dan genoeg uitkry om te sê, dat is genoeg antwoorde vir ons om te weet. Weet julle, ons, dis nie het ons minder weet as die wetenskap nie, hulle weet ook nie, ons het dit klaar deel 1 gesê, hulle sit ook met hulle hande in hulle haar en sê, hoe het dit gebeur? Ons het daarom 'n antwoord en sê, ons weet, God het dit gedoen. Maar ek het 'n groot probleem vanoggend en ek moet julle waarsku, sou jy ooit trek en jy gaan soek 'n kerk, dan moet jy seker maak, jy kry hierdie ding uitgeklaar. Voordat jy aansluit. Baie moderne teoloë is besig om die Bybel van die tafel af te vee. En hulle sê, luister, wondertekens kan nie regtig gebeur nie. Dit is net onmoontlik. Die wondertekens wat in die Bybel staan is eintlik maar mitologies. Dit is eintlik maar metafories vir iets anders. In die eerste diens het ek die fout gemaak gesê, ek wil nie sê universiteite soos Unisa en Tikkies doen het nie, en daar doen ek het nou weer, maar docente wat in die theologiese fakulteite sê, hulle leer hulle studente, en dis predikante in kerke wat ons allemaal ken, wat daar geswat het, wat hulle geleer word, wonderwerke kan nie gebeur nie. En dit spoel, dis ook om die kerk vandag in Suid-Afrika in die kondisie is, waar hy is, want die kerk, die predikante leer nie meer God is almagtig, God kan doen hierdie goeders nie. Dit is net, hulle staan terug daarvan, en jy moet onthou, as jy op 'n sekulêre universiteit, en hoorie, as jy medies gaan swat, is ek seker, tussen Wits en Tikkies en Stellenbosch is die beste plek. Ek wil nie hê jy moet jou mediese graad gaan kry by die teologiese kweekskool nie, asseblief nie. Dit is onmoontlik, ok? So, ek wil hê, jy moet jou ingenieursgraad kry by die beste universiteit in Suid-Afrika, want ons soek goeie ingenieurs. Maar daar is 'n probleem, daar is 'n groot probleem. Jy moet verstaan dat teologie in beginsel en wetenskap, soos wat die sekulêre universiteit dit aanbied, wil lyk of dit mekaar kontrasteer. En daarom sal die universiteit baie druk sit op die teologiese fakulteit om nie God te veel op die voorgrond te sit. God se wonderwerke te veel op die voorgrond te sit nie, want dit kontrasteer hulle ander fakulteite. Jy kan ons nou dink, hulle wil dit nie hê nie. Ek wil net hierdie ding ook vir jou sê, want dit is belangrik dat jy dit moet weet. Jy hoef nie 'n gelowige te wees om by die universiteit teologie te swat nie. Jy hoef glad nie. Jy moet net goed gedoen het 'n matriek om te kwalifiseer om by die universiteit in te kom. Het jy geweet? Hulle gaan nie vir jou vra as jy 'n gelowige nie. Hulle gaan vra, is jy verstandelik vermoond om hier te kan studeer? Want ons wil nie jy moet uitval nie. Ons wil 'n slaagsyfer hê. En daar in itself is 'n probleem. En ek wil hê jy moet verstaan dat teologiese studente wat daar uitkom, het hierdie benadering om die woord af te maak as metafories. Nou, ek het 'n muishond daarop. Is 'n oulike dier, dink julle nie. En 'n muishond, jy kan sê iemand is 'n muishond, ek het dit gaan opsoek, lyk my nie dit bestaan nie, so dit is net in Transvaalse kringe, daar in Benoni, Brakpan en Germiston, waar ek groot geword het, waar jy sê, hoor die, daai ou is 'n muishond, pas op vir hom, dit beteken, hy stink nie, maar hy is skelm, maar ek kon dit nêrens opspoor nie, so nou leer ek julle vandag 'n nuwe ding, hier is dan 'n lekker kerk om in te wees, jy leer allerhande vreemde goed, nie? En hier is die probleem net hierso, want wat hulle doen is, hulle sal die skepingsverhaal afmaak en sê, luister, die skepingsverhaal is net metafories van om te sê, dis hulle manier in daai tyd, omdat hulle het nie geweet hoe goed gewerk het nie, ons weet vandag hoe goed werk, daai het hulle geweet nie, en hulle het maar net daar in die Babyloniese, toe hulle weggevoer is en toe hulle gehoor het, hoe die Babyloniese afgode gesê het, alles, het hulle van dit gevat en gesê, weet, ons God het dit ook gedoen.
Hulle sê dit letterlik, hoor, rarig, hulle sê dit. So, Adam en Eva het ook nie rarig geleef nie. Hulle is ook maar metaforiese persone, net om te sê, daar was 'n man en 'n vrou, iewers moes het begin het, en dis maar hoe het begin het. Die inspirasie van die woord is die grootte wat hulle aantas, en ek wil nie die dokter, die docent wat vir ons klas gegeet nie, ons het die docent geleen, en nou praat ek van 1998. Nou, as jy nou Golden Oldies gaan Google vir muziek, dan begin al die 90'se muziek vir jou speel, hoor. So, ek dink nie, dis reg nie, hoor, maar hulle doen. En daar het 'n dokter by ons kom klas gee, in Ou Testament, en hy het die woord so gevat, ek sal dit nie doen nie, en hy het op die grond neer gaan sit, en hy sy voet so op het gesit. En wat was ons eerste jaar student, wat ons gekyk het, en hy het hierdie woorde gesê, hy het precies so gesê, is hierdie die woord van God? En wat is ons antwoord? Ja, toe sê hy nee, dis nie die woord van God nie. Dis die mense se woorde oor God. Nou dit klink nog steeds mooi, nê? Hier is die mense se woorde. Hier is Moses se woorde oor God. Hier is Joshua se woorde oor God. Dis baie mooi. Maar dis nie die woord van God nie. En daarom kan jy die Bybel maar op die grond sit en jou voet daarop sit, want dis net nog 'n boek. En in die oomblik as jy die inspirasie van God se woord weggevat het en jy sê, hier is uit mense se woorde oor God, dan skielik is dit maklik om Jesus se wonderwerke af te maak. As net metafories hoor jy julle, die disippels het nie ander woorde gehad om te sê, Jesus was 'n goeie en 'n belangrike mens nie. So hulle het al hierdie wonderwerke toegedig, sodat die mense in sy tyd wat die geskrifte gelees het, gehoor, hier is 'n wow mens, en hy is 'n bietjie anders as die ander mense. En selfde met Jesus se maagdelike geboorte. Dis alles mitologies julle. Julle moet nou nie soos kinders net alles opvat en alles glo wat julle lees nie. Julle moet daarom nou verstaan wat in daai tyd gebeur het. Hierdie was maar net 'n manier om te sê, dis 'n spesiale mens wat gebore is. So Jesus' opstanding het ook nie werklik gebeur nie. En hoor julle, ek jaag nie spooke op nie. Dis werklik. Dis werklik wat geleer word. En dan sal die redenasie kom, daar was 'n ander predikant wat gesê het, luister man, jy's te verknog in jou Bybel. Jy's te verknog in jou Bybel, en dit is gesprekke wat ek regtig gehad het, en jy moet onthou nie, as jy 'n baksteen muur vat wat so groot is soos daai muur, en jy haal een baksteen uit, kom ons sê jy een baksteen verkrummel en ons haal hom uit, gaan die muur in mekaar inval? Nee, so, hoekom gee nou om oor al die goeders, dis net 'n baksteen, dit vat niks weg van God nie, en dis nie waar nie. Dis precies waar die fout gemaakt word, om te sê, man, hier is een dingetjie en daar is nog een dingetjie, maar wat dit doen is, dit is 'n sekulêre aanslag op die skrif, om het te diskrediteer. En as jy een baksteen uithaal, kan jy al die bakstene uithaal, want alles is op dieselfde fondasie, ons Here Jesus Christus. So, vriende, ek wil net hê, jy moet net in gedagte hou, om terug te kom by wat ons hierdie eerste punt gemaakt het, wat op jou nota staan in jou raamwerk, is die Bybel leer, God het alles geskep. Ons het klaar by die eerste 2 weke tot die gevolgtrekking gekom, ja, God is, en die Christelike geloof is die ware geloof. So, dan wil ek die aanname maak, God se woord is waar, en ons gaan dit by 'n volgende sessie doen, dis wat die Bybel leer. En ouens, dit mag wees dat jy vanoggend hier sit, en jy hang dalk Darwin se teorie aan, en jy hang die Christelike geloof aan, bloot uit onkunde uit, maar dis 'n gevaarlike plek om te wees. Dis hoe geloof skipbreek lei. Dis hoe jou geloof sink.